As daar iemand is wat 'n koedekoei wil kom uithaal, wat sy gaan dit nie maak nie. Wat jy tyd? Perfek ou. So, dis 'n absolute voorreg vandag om my heel eerste koedekoei of my heel eerste bok met die boog te kon skiet en om vir julle te bewys dat 'n ou se hart is 100% vir bewaring. As jy kyk hierdie koedekoei se heubene steek uit hierso, sy is verskriklik maar sy sou nie die jaar gemaak het en goed nie. Dit is net 'n ongelooflike voorreg om te sê die boer het gebel en gesê, hoorie, as daar iemand is wat 'n koedekoei wil kom uithaal, wat sy gaan dit nie maak nie. Ons gaan die vleis natuurlik vir gebruik om families te voer. En dit is vir my ongelooflik om te weet dat 'n mens kon deel wees van bewaring, want dis waar dit vir jag my op die einde van die dag gaan. En my eerste skoot met die boog, hoeveel was dit omtrent Reg geweest? Het was 29 yards, so net onder 30. Ja, net so onder die 30 yards geweest en nie dat dit saak maak nie, maar dit was net vir my so voorreg geweest en ons het my eerste skoot met die boog geweest op 'n bok en jessie, wat 'n absolute voorreg. En ek kon dit saam met 'n baie goeie vriend van my doen, Reg Grant, en ook saam met 'n ander pel van my, Loan Otto, van Brits Otto. En ja, ek wens enige persoon toe om so oomblik te kan ervaar. En dit gaan nie altyd oor die trofee nie, het gaan nie oor die grootste bok nie. En dit is my dankbaar. Ek is dankbaar dat ek deel van hierdie koedekoei se lewe kon wees.